wil vanmorgen net bij die eerste twee woorden van hierdie negende artikel van die geloofsbelijdenis stilstaan. Sanctam Ecclesiam, die heilige kerk. Daar is baie soorte gemeenskappe in ons samenleving, soos ons huwelike, familie, werk, school, vriendenkring, sportclubs, politiek en nog vele meer. Maar hier bely ons dat ons glo dat daar nog een gemeenskap bestaan, een heilige gemeenskap. Heilig beteken hier anders. Het is een gemeenskap, so vertel die verhaal van Handelinge, wat na die uitstorting van die Heilige Gees dwars deur al die andere gemeenskappe getrek het. Het is een gemeenskap volgens Galasiërs 5, waarin onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vijandskap, haat, naijwer, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelijke dinge uitgewis is. En waarin liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing heers. So lyk die gemeenskap van die kerk wat ons in die geloofsbelijdenis heilig noem. En daardoor onderskei hierdie gemeenskap van die heilige kerk om van alle andere gemeenskappe op aarde. Maar al beteken heilig anders, beteken dit nie afgesonder nie. Heilig beteken ook uitstraal, besonders wees. Dit beteken om anders te leef in hierdie wêreld, in gewone en alledaagse dingetjies. Reeds in Leviticus 19 sê die Here, praat met die hele gemeente en sê vir hulle, wees heilig, want ek die Here julle God is heilig. En dan gaan hy voort om heel prakties uit te spel wat dit beteken in om heilig te wees in die alledaagse dinge wat hulle moet doen. Elkeen van julle moet eerbied hê vir sy ma en sy pa. Julle moet die gebooie oor die Sabbat gehoorsaam. Ek is die Here julle God. Julle mag nie steel nie. En julle mag nie lieg of mekaar bedrieg nie. Jy mag nie loop en skinder nie. Jy mag nie jou medemense lewe in gevaar stel nie. Ek is die Here. Vir die grysaarde moet jy opstaan en die persoon van die grysaard eer. Wanneer daar een vreemdeling by julle in julle land woon, mag julle hom nie onderdruk nie. Julle moet hom soos een medeburger behandel en hom lief hê soos julle self. Julle was immer self ook vreemdelinge in Egypte. Ek is die Here julle God. En dan noem hy ook selfs iets so alledaags prakties soos julle moet een betroubare skaal en die regte gewigte en inhoudsmate gebruik. Hierdie heilige kerk bestaan in die wêreld ter wille van die wêreld. Dit verlig die wêreldse pad na vrede en lankmoedigheid en selfbeheersing. Jesus het ons gesê, julle is die lig vir die wêreld. As ons bely dat ons heilig is, sê ons daarmee dat ons die vrugte van die Gees uitstraal en dat ons in die Gees lewe en dat ons die wêreld voorlig. Heilig wees beteken niks minder as om soos God te wees nie, soos wat hy in Leviticus 19 gesê het en soos wat Jesus ook in Matteus 5 vers 48 gesê het. Wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is. Daarom is die wese van hierdie heiligheid is geleë in liefde. As ons bely Sanctam Ecclesiam, ons glo in een heilige kerk, dan bely ons dat ons een liefdesgemeenskap is, wat dit in woord en daad en in ons alledaagse handel en wandel wys. Gaan eers gerus weer Leviticus 19 en sommer ook 1 Korintiërs 13 en dink 'n bietjie daaroor. Is ons werklik die heilige liefdesgemeenskap wat ons bely? Hemelse Vader, uit onsself kan ons nooit heilig wees nie.
Maar dankie dat U ons heilig deur die bloed van U Seun Jesus Christus. Maak dan van ons een ware liefdesgemeenskap wat die wereld kan leer hoe U liefde lyk. In Jesus se naam. Amen.